como que ni necesita un fondo. Ajonjón. Credits to Nika. Jy skiet boontoe. Vir wat se nek mik jy? Mik op sy lyf. Nee. Mik op sy lyf. Net mas. Nika, mik op sy lyf. Het hom. Kai ai ai. Hy skuif nog steeds. Nee, die muisie skree hier die makkelike haase. Bosse, hy is oop, hy is in die oopte, hy is in die oopte. Kai ai ai, boys. Nice, Nika, jou eerste haas.